die son gaan staan. Hoi julle, welkom by Vaskap reeks 28. En wie hengel saam met my? Benny. Hallo Benny. By die ysbeer vandag. Genade. Kies jou datums reg, ou. Man, die datum is reg gekies. Dis die weer wat hier saam speel nie. Ons het nie beheer oor die koue fronte nie, maar waaroor ons beheer het, is ons hengel by Klipdrift. Dit gaan lekker wees, ekstreem kondisies. En ek dink vandag gaan ons vir mense probeer wys, dis nie nodig om jou visstokke in die winter weg te pak nie. Glad nie. Ons het 'n klein bietjie voer in die water gesit, Benna. Ja, nee, Ons het voorberei. Want toe ek sien die front kom, toe sê ek vir Benny, kom ons sit net 'n bietjie voer in die water, maak seker ons vang 'n vis. Want as die kameras rol, is daar nie tyd om boeboes te hê nie. Ons gaan lekker pap gooi vandag, lekker oeverhengel. Kom hengel saam ons. Ons gaan vir julle wys wat ons doen. En hopelik leer julle iets uit vandag uit. Waar ons 'n lekker visie of twee vang. Sy my eerste stok gaan in. Ek gaan 'n boerstrop hengel hierso op Klipdrift, soos julle kan sien en hoor, die dis ekstreem. Hierdie wind pomp seker hier by die 20 meer kilometer per uur en dit is bitter, bitter, bitter koud. Ek dink ons maksimum grade is maar iets soos 11 of 12 vandag hierso. So my eerste wat ek opsit is 'n Bun Spice 101. Dis wat ek opsit. En natuurlik in hierdie weer is daar niks beter as hierdie hoekom bloekom nie. Sit sommer genoeg van hom op. En soos julle daar kan sien, dan hengel ek met die Why Not floatie. So hierdie ouetjie gaan maximum distance in die dam in en ons kyk wat lewer hy vir ons op in hierdie ekstreem weer. OK, hier gaan my eerste stok. En hy word gevrystaat, pappa. Hy word gevrystaat. Line management is jou belangrikste aspek in hierdie weer. As jy hierdie weer hengel, line management, as jou line management uit is, gaan jou asies rol. So. Benna is al klaar in die water. My eerste stroppie is reg om in te gaan. Ek gaan vir julle wys wat het ek hier op. So op die onderste hoekie, harde anysfloutie met 'n soetwit deegie. En op die boonste hoekie net 'n halwe Why Not mieliepit. Nou Why Not is 'n lekker sterk bloekompit. En vir hierdie wille weer in water hou ek van 'n bloekomolie mieliepit. Ek gaan hom so in die bol indruk, al twee van hulle. Ooh, lekker spat die water op ons. En dan gaan ek 'n bietjie Why Not, dis 'n lekker sterk vlorre bloekom, op die voerbal sit. Bietjie meer dip as gewoonlik, juis omdat die water so woelig is. En saam met dit gaan ek bietjie van 'n hele Raptor sit. En hulle is net so bietjie smeer, dat alles nie afwas as hy in die water ingaan nie. En ek gaan vir hom net so in die water gooi. Glyriek vleistrop. 25 gram sinkertjie, M1 en 'n half. Kom ons kry hom in die dam. En dan kyk hoe so lank vat hy om te byt. Vandag gaan ek vis vang. Ek heb hierdie stok, het ek daai dubbel floats gesit. Ek het Spitfire en Chop Chop BG opgesit, maar altyd met fire, jy moet altyd 'n kloof en daai Chop Chop, Chop Chop is Chop Chop, dit is soos koffie in die oggend, jy moet dit doen. En ja, so hierdie ekkie gaan ek bietjie nader gooi en net kyk of ek daai visse hier so net so voor die 100 meter dalk kan raak gooi. Alright, julle, my tweede stok is reg om in te gaan. Op hierdie een gooi ek 'n boerstrop om bietjie teen die wind in te kom. 100 gram sinker, lekker groterige bolletjie. Op die onderste hoek het ek 'n harde garlic float, of nee, sorry, 'n harde Kiana float met daai wit deegie agter en bo 'n mieliepit, turbo garlic mieliepit. En ek het so klein stukkie deeg hier voor die mieliepit gesit. Ek gaan vir hom regtig hard gooi, is net om te keer laat die pit nie van die hoek afkom nie, en dan agter hom ook 'n stukkie deegie. En op hierdie stok gaan ek my linker en regter arm sit. Bietjie paint. So lekker spirits dip vir hierdie sterk omstandighede of lewendige omstandighede wat ons het. Sit ons bietjie meer dip op en jy kan maar gerus konsentreer op die sterker goed. En dan Kiana, julle sal ook sien ek sit baie meer op as wat ek altyd opsit. Daar sy. Nou wat ek nou gaan doen, ek gaan daai onderste hoekie vat en ek gaan hom net so bietjie in die bolletjie indruk. Want ek wil hê hy moet naby die bol opeindig. Daar's hy. Nou is ons reg om in die water in te gaan. Benno, hierdie een gaan Vrystaat toe. Vrystaat's daarvoor. Right. Uit, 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 uit. Ja, man. Hier is nie 'n fair fight nie, man. Hulle breek my. Hulle breek my. So eerste visie aan. Ruk hy amper die hoender. As hier is amptelik ons eerste vis vir reeks 28 en dit voel na 'n regtig beter vis. So ja, baie baie opgewonde en julle moet onthou, hierdie is nie pre-frontal nie. Hierdie is in frontal, pappa. Hierdie is in die koue front. Dit sneeu in ons land. Daar's mense wat nie eens vandag werk toe gaan nie en ons staan hier so. Lekkerder. Hehe. Heeltyd speeltyd. Jo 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 jo. Ek het my ander stok uitgetrek. My eerste stok wat ek gegooi het met die rietvleistrop, want ek was nie gelukkig met die gooi nie. Het nie ver genoeg gegaan nie. En ek is besig om hom op te aas, self te aasie. En dan by die boerstrop. Dit lyk my dit gaan 'n boerstrop dag wees, Beda. Hoe lekker is dit om in Ken hierdie jy daai gediggie van die koue deur AG Visser? Nee, sê maar. Brrr, dis koud. Is dit al? Dis al. Uit. Wat sê? Amptelik ons eerste vis gevang op Hoekom Bloekom. One Spice 101. What a beautiful carp. Kyk hoe gesond is hierdie visse. Kyk die klere en alles op die sterte. Net 'n voorreg. O, oh, hy's 'n mooi vis. Ooh, haha, jou lekker ding. Lyk of hy daai. Oh, sê. Boom chakalaka. Oh, hier's 'n mooi vis. Lekker om die vaskap seisoen so af te skop. Man oh man, seker so 10 minute gelê. Daai Kiana float met die wit deegie opgetel. Kiana paint, as jy wil groot vis vang. Werk vir my, gaan definitief vir jou werk. Ons gaan gou 'n fotootjie neem, dan gaan ons hom terugsit. Okay. Ek doen weer dieselfde, die One Spice 101 wat ek hier so gebruik. Hy het nou baie baie vinnig gebyt. Sit sommer genoeg op. Die Hoekom Bloekom. En dis nie Hoekom Bloekom nie. Dis Hoekom Bloekom. Want jy vang hy visse. Dan het ons die dubbel floats van Wino daarso. En dan skud jy 'n bietjie in die poeiertjies. En dan Vrystaat jy hom, pappa. My boerstropstok, my linkerstok is reg om in te gaan. 100 gram sinker, Signature Series voer en dan op daai onderste een het daai Kiana harde float met die wit deegie en die bo het ek 'n garlic mieliepit met daai wit deegie voor en agter die pit. En as julle wil sien hoe ons hierdie strop maak, maak 'n draai op ons Facebookblad. Vaskap se Facebookblad. Daar gaan ons vir julle kort videoetjies opsit van wat ons doen, hoe ons stroppe lyk, hoe ons dit maak, hoe ons alles aan mekaar sit. En dan gaan julle ook daai kan leer. Ons het nie genoeg tyd binne die program nie. Ek gaan gou-gou die asies, die dipsie opsit. Right, Kiana en paint, die enigste Kiana, die enigste paint. Ag, sy nie so dik is nie. En nie in 'n swart en groen botteltjie is nie. Is dit nie Kiana nie. Dan is dit die paint nie. En in hierdie weer kan jy maar baie opsit. Gewoonlik laat ek die paint so 'n bietjie droog word, maar vandag is dit nie nodig nie. En dan gaan ek daai asie weer so terugdruk in die voerbal. Asai. Hy het nou daai ene opgetel. Kom ons gooi hom weer in. Joe, Dit is koud. Ta, ta, ta. Maar ons hengel hierdie storie o, genade, vuurwarm. Hengel is vuurwarm, maar die dag is yskoud. Chakalaka papa. Sy. Woe, mooi vis, man. Waar is sy? Kyk net hierdie mooi pork belly karp wat jy hier in Klipdrift vang. En hy is weer gevleis op hy Bond Spice 101 met die Chop Chop BG en die twee Why Not floaties op die boerstrop. So nou gaan ek bietjie taktiek verander. Ek gaan my rietvlei uithaal. Lyk my dis 'n boerstrop ding vandag. En ons gaan bietjie hierdie boerstroppe nou al hoe harder en al hoe harder gooi. Wat 'n voorreg. Okay, ek gaan hom weer presies dieselfde doen. Waarmee hou jy jouself slim? Nou al wat ek nou gaan verander, kyk, ek doen die Why Not float. So al wat ek nou gedoen het, ek het nou hierso bo 'n Why Not pit bygesit en een float bygesit. Net so 'n bietjie ek wil net daai 5, 6, 7. Hou net op, kyk hier. Kyk wat het ek gedoen? Wat maak jy? Bo, Why Not pit met 'n Why Not float? Jy kyk af. Jy kyk af. Why Not en wrap Toe, met toe, bal. ek gaan jou oë toe maak. Maar was ek Wat. Ja. Hey, broer, kyk af. Benna, kom ons gooi hulle in. Ons gooi hulle papa. Sy. Kyk, sy het dit nou al gesê. Dit is vriesend en dit is of die dag net al hoe kouer en al hoe kouer en al hoe kouer. Ek dink hy kry ook so koud, dan is net so stokstyf, hulle is ook gevries want dit raak nou, dis kouer as vanoggend, nê. Ja, nee, dis koud. Dis koud. Dis baie koud. So, Vir die ouens wat eerste keer ons program kyk, maak bietjie draai op ons Vaskap Facebookblad, Vaskap amptelike blad. Ons gaan 'n klomp goedjies daar opsit. Ons gaan vir julle wys hoe lyk die stroppe waarmee ons hengel. Ons gaan meer gesels oor ons borge. Ons het 'n klomp borge aan boord by Vaskap. En ons gaan vir hulle bekendstel aan julle. So daar's 'n klomp goedjies in en om Vaskap wat gaan gebeur. Ons gaan ons klere beskikbaar stel daar. Daar's 'n klomp goed wat gaan gebeur. Ons gaan saam met verskillende gashengelaars hengel. Lekker en aan 'n venue, papa. En 'n klomp plekke waar ons gaan hengel. So dit gaan regtig lekker wees. Ons gaan hierdie reeks 'n groot reeks maak. Dis 'n winterreeks want ons skiet alles in die winter van begin Junie tot einde Julie skiet ons 13 episodes. Why? Ja. Why? Want ons kan. Want die visse hou nie op met byt nie. So daar's geen rede om jou stokke weg te pak in die winter nie. Stof hulle af, haal hulle uit die sak uit, gaan hengel. Daar's minder mense by die dam, groter vis om te vang en is net 'n lekker tyd van die jaar vir my. Hoe rarig. Was al Januarie hierso. Ja. Lekker dan lekker is. Jy sê dis lekkerste tyd. Nee. Lekker Benno. Ons sê, tjoes. Alright Benno, klein visie. Bye. Ons sê, alles nou weer nog steeds presies dieselfde. Hengel nog steeds met daai Bond Spice 101. Hoekom bloekom twee Why Not floaties onder en bo het ek nou die Why Not millipit met 'n Why Not floatie. Al wat ek nou 'n bietjie gaan doen, ek gaan nou probeer nog 'n bietjie verder en nog 'n bietjie verder gooi. Dat ons net kyk of ons nie in daai groter visarea in kan kom nie. Maar ja, die vis byt. Dis snerpende winter in die middel van hierdie front en die vis byt nog steeds. Oh, dis bytyd. What time is it? Bite time. Oeh. Jemmel mense, dis koud. Visie aan. O ja, hierdie voel beter. Ek Ek het ook al twee my stokke verander na boerstroppe toe. Want om teen hierdie wind in op 'n ordentlike afstand te kom dit is net amper 'n saak van onmoontlikheid. Nou vat hy lekker lyn. Hey ou, jy moet hierdie kant toe kom. Oeg, hier's 'n jetty hier langs ons en dit lyk nou vir my gaan daai kant toe. Benna, kan ons om daai punt kom? Of gaan ons bo op die jetty skep? Ag Lou, ek dink loop net in so halflyf en dan ja, ag nee, beheer maar net jou vis, man. Kry hom net onder beheer. Jo, jo. Mooi vis. Ja, hy's 'n mooi vis. Lekker, man. Kom ons kyk of ons hom kan onder beheer kry en uitkry. Visvang is warmer as die Bulls rugby. Ai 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 ai. Die ou weet niks. Ooh. Ooh. Wow. Ooh. Wow. Boom chakalaka. Yes. Oh. Kyk 'n bietjie hierso. Man, oh man, seker so 5,5 kilos. Pure winterplesier hier by Klipdrift. What a fish. Hy het weer 'n keer daai Kiana harde float opgetel. Met die Kiana aan die punt op die bolletjie. Net 'n voorreg. Net so lekker soos wat dit is om hulle te vang. Mwah! So lekker is dit om hulle terug te sit. Dankie, Bil. Ja, aan die kant toe, jy gaan in die muur vaswem. Kyk. Hierdie Why Not is aan vandag. Hierdie stok het letterlik 10 minute 53 sekondes gelê en daar is ons weer aan met 'n vis. So ja, vir jou wat daar op die bank sit en lekker daar by die heater, jy kan maar uitklim in die winter. Daar is baie vis om in die winter te vang. So ja. Daar sê nog 'n beautiful vis in Klipdrift. Regtig bederf vandag in hierdie koue. Vang ons vir hulle soos ons wil. Ek gaan gou-gou 'n nuwe voorslag op my een stok sit. Ons noem dit 'n leader. Nou wat is 'n leader? 'n Leader is 'n dikker stuk lyn wat jy op jou dunner lyn knoop om hard te kan gooi, en wanneer ek groter sinkers gooi soos vandag, dan kry ek partymal net 'n gevoel dis nou tyd om hom te verander, en ek doen dit eerder voordat ek dit afbreek of afgooi en dan is daar nou-nou 'n vis wat met 'n strop rondswem. So 24 pond Double X is my leader. Nou hoe maak jy daai knopies? Baie maklik. Hier is my hengellyn. Ek maak hom dubbel. Dan gaan ek hom soos wat ons noem figure eight of butterfly. Dan hou ek net daai loopietjie so en dan gaan my dik lyn gaan ek deur hierdie druk. Ek trek hom liggies vas en dan gaan ek net my dik lyn 3 keer om my dubbellyn draai. 1 2 3 keer. Hey, 3 keer, kom, jy moet, vingers is koud. Druk hom daar deur. Trek hom net gelyk. Maak hom bietjie nat en trek nou hierdie twee gelyk vas. En nou sal julle sien hy staan so bietjie daai kant toe. Byt hom vas. Trek hom net laat hy half regop staan. Dan is daai knoopie geset. En al wat ek nou gaan doen, ek gaan die lospunte afknip. Ek kan hom teenoor afknip, want hy gaan nie gly nie. En ook teenoor afknip. En nou maak ek hom twee keer die lengte van my visstok. En dan wanneer my vis naby is, dan weet ek as hy so een of twee keer om die katrol is, dan is dit baie maklik om hom te skep. Nou mes hom vas, daar's hy. Gaan hom afknip. My aanknip swiveltjie aansit en as julle hierdie meer in detail wil sien, maak 'n draai op ons Vaskap Facebookblad. Ons gaan dit daar vir julle in baie meer detail wys. Verlof is nou een van daai skootertjies hierso het. Ja, Benno. My maat aan soos 'n chutney bun in Japan. Jo, baie kite links. Yes, hierdie ouetjie. Nou die wind waai vir ons nou presies raak. Moet sê ek is bo verwagting verras met hoe hierdie visse in Klipdrift byt. Maat, ek gaan net gou in. Okay. Kyk weer hierdie pragtige karpe wat ons vang. Kyk die gesondheid van hulle. Kyk hierdie kleure op die vinne. Unbelievable. Hierdie een hier ook geflous met daai dubbel why not floatie wat ek opsit. One Spice 101. En moenie eens vra hoekom bloekom nie, want dis die rede hoekom bloekom. Kyk nou net hoe verras hy my. Kyk hierdie billy van 'n vis. En hy wy so stil weg. Ons sit nog daar lekker agter. En ons sien net die polisieman tel op. Ek dog nee, wat is maar net weer nog enetjie, maar kyk nou hoe mooi is hierdie vis. Ek weet nie wat gaan aan met die ander stokkie, want al my vis vang ek net by why not double floats. One Spice 101 en hoekom bloekom. Die bal by die gejaag na wind, dis by die huis my kind. Dis net ek en die sonskyn langs die water. Ooh, vandag gaan ek vis vang. Is nog 'n mooi vis. Hierdie ene het op daai why not mielie en die hele raptor gebyt. Van met die why not, man oh man. What a pleasure. What a pleasure. Kort en dik. Die vis aan Terwyl ek hierdie vis terugsit, like en subscribe ons Vaskap YouTube kanaal en slaan daai notification bell. Dat julle weet elke keer as daar 'n nuwe program is, dan gaan julle in kennis gestel word. Kom ons vang nog een. Ons het 'n lui lekker klipdrif byt. Boom jagalanga. Dis ons laaste vis vir hierdie program. Dankie dat julle saam met ons gekuier het. Onthou as julle meer van ons borge wil weet of van ons wil weet, maak 'n draai op ons Facebookblad. Ons het ook 'n Vaskap YouTube kanaal waarop ons al hierdie programme gaan laai. So vir die mense wat dalk nie 'n TV het nie, en glo vir my daar's baie wat nie TV het nie en die goed op hulle fone wil kyk, vertel vir hulle daarvan dat hulle net soveel pret soos julle saam met ons kan hê en nog ietsie van die hengel kan leer. Ek moet vir julle sê, dit raak net al hoe kouer en kouer en kouer. Volgende week se program gaan op dieselfde plek wees. Ons gaan aanhou hengel. Dit lyk of die weer gaan verbeter. En as daar plekke is wat julle wil hê ons moet besoek in die afsienbare toekoms, stuur vir ons 'n bietjie boodskap hier daar op ons Facebookblad. Laat weet vir ons waar julle wil hê ons moet gaan hengel. Dan kyk ons of ons daar in hierdie reeks dalk nog daar kan uitkom. Jo, is 'n mooi vis. Hier is ons laaste vis vir die program. Benna, nie 'n monster nie. Weet jy wat, dit bly 'n voorreg om hierdie visse te vang en ja, dit is net en hierdie die groot ding gaan oor die kondisies. Ons is nie pre-front nie, ons is nie after-front nie, Binne in die binne in die front. Ja, sy. Gaan hierdie vis terugsit. Dankie dat julle saam met ons gekuier het. Ons sien julle volgende week. Selfde tyd, selfde plek, letterlik selfde plek. Ons gaan nog 'n program hier doen. Ja. Hopelik gaan hierdie wind bietjie lê en ons 'n kans gee om by daai groot vis uit te kom. So ons kans is om 'n grootte te vang. Ons gee onsself daai kans. Ons gaan hom vang. Daar sy, Daar sy. Sit hierdie visie terug. Sien julle volgende keer. Selfde tyd, selfde plek. Oeps. Niemand gaan saam, sou die wêreld vergaan en die son gaan staan. Sonder my sorge, weg van die wol by die gejaag na wind, dis by die huis my kind. Dis net ek en my sonskyn langs die water. Ooh, vandag gaan ek vis vang. Ooh, vandag gaan ek vis vang. Ooh, vandag gaan ek vis vang. Ooh, vandag gaan ek vis vang.